to Armentum TV. Always to Armentum TV. Welkom bij Armentum TV. Right, baie welkom by Armentum TV. Dis die build-up tot die informal vanaand. En ons gaan gou kyk, hier's 'n paar manne wat ons wys wat om aan te trek. En dis 'n paar manne wat wys hulle is reg vir die goals. Let's go. Dis informal tyd. Daar sien uitgaan absoluut heerlik wees. Hierdie pisankie vir die laagie op die maagie. Dit ruim en 'n lekker biertjie daar in die kamer. Keria. Hey, ook hier die afstand. Maar Keria, aangesien jy voorbeeld instel, wil jy nie ook net vir ons so wys wat jou Armentum pakkie vir vanaand nie? Okay. Feeling beach vibes. Ek wou vat hulle deur dit vanaf. Natuurlik die wife beater en suns out, guns out, né? Yes. Kan nie sonder die Hawaiian vibes nie. Oh, lovely. Natuurlik sy Like daai. Right. Vir die meisietjie. Lekker hula hula. Hula hula. Yes. Right. Natuurlik die disco ligte. Tik my suncap. En dit is net so. Disco. Baie dankie, dit sê te sê dat die hula later die aand gaan verloor. Ja, ek hoop so. Okay, Dit great. is wat ons nou. Daat jy dit van die hakke as eerste ja, let's go. Alright, dis vir die manne, kom ons stap afstrand toe, ons kyk wat gebeur daar. Sorry, Vian. Asseblief werk net waar jy gebring het. Alright, ekskuus dames en here, hier het ons letterlik 'n ou waarvan die swak afdruk. Die meisies is absoluut soos 'n magneet oor hierdie ou. Ekskuus, sorry, jammer, ons is nou besig met 'n interview. Jammer. Soos julle kan sien het hy die wifi rondom. Baie nice nie swembroek nie. En ekskuus, Vian, enige kant van jou, hoe kry jy dit reg? Ag my inspirasie lê maar by my vriende en my Engelse vriende. En by 'n paar van my vriendinne ook. Dis maar waar my inspirasie lê. Ja, hoor jy en hoe het julle twee begin? Ag, ek weet ek het eendag rondgeloop en toe kyk ons so die kyk en toe weet ek dit is meant to be. Is jy dat Duits ook? Ja, nee, ons is nie Duits nie. En van mevrou Armentum, wie is die gelukkige wenner vanaand? Vian is die wenner. Hy weet dit net nog nie. Daai het julle baie dankie. Jy kan sien almal is uitgevat in hulle ordentlike kleertjies. Ek dink Jaco het 'n baie goeie job gedoen, so jy kan sien ek het my blomme broekie aan. Wat jy nie normale publiek dra nie, maar ek weet hierdie gaan 'n goeie aand wees en mense beware, this is gonna be wild. Edward, stel 'n bietjie jou date. Dit is 'n Kraddock, sy kom van Kraddock af, ek noem hom Kraddock. Ken nog nie haar naam nie. Daar nou ontmoet, vraag. En sien jy uit vir die informal? Major, ek sien baie uit ja. Gaan jy 'n bietjie beter leer ken? Ek gaan haar leer ken, haar naam leer ken en so dalk ander dinge ook leer ken. Sien soveel uit julle. As Armentum kuier, Armentum bo altyd so. En
Right, good morning, gentlemen. It is the morning of the Friday of the 13th, and last night was Armentum's beach party informal, as you can see. Now it's clear to see that this morning we're not at the beach anymore, but let's check if the high tide took a few of the guys yesterday. It's time to wake a few of our boys up. Sefa, how was it for you? Beach party? Very wet. Very wet. Very wet. And this morning, quite dry. I suppose. Quite dry. Quite alone. Quite alone. But still, the loneliness in your heart is being filled up with brotherhood and Armentum gees. Yeah, but I'm still dry. Wise words of Mr. Seftron. Steiner, jy sê alles wat raai op hierdie oggend? Gisterand raai, Fontainside was aan die gang gewees. Kos was lekker. Date was lekker. Stem is alright. Vanmôre voel ons vars. Want daar is al wat hy te sê het. Dankie Steiner. Good morning, sunshine. Man, it was a moment. Yeah. And yesterday? How was your trip from the beach yesterday? Man, the beach was great, buddy. Huh? Did you catch a few waves? The waves was nice. Yeah. The tide was going on? The smell of coffee was great. As well? Yeah, but I don't smell it. Fun time in the sun? Yeah. Sun's out, guns out. Sunlight. So... Dan sê vir my, hoe was die informal? Warm. Dis warm. En hoe voel die man vanmôre? Warm. Dis warm. Môre Hendrik. Hendrik, ons gaan met jou interview. Ons gaan met jou interview doen. Hendrik, kyk gou vir die kamera. Kyk gou vir die kamera. Dis so Hendrik vir die kamera hier so bo. Was jy informal gisterand? En was het 'n goeie aand? Ja. En hoe hoe voel die manne vanmôre? Ja, dat was eenmaal lekker as ons van. Every morning after a late night at the beach, it might be a little bit hard to drag yourself out of bed. There's nothing a little fresh Armentum water can do to change that. Now we're ready. Good morning. Hello, sunshine. Yes, boys. Is ons reg vir die 5 kilo draf? Dit is net ek. Kom, is nou tyd vir die draf. 6 uur die oggend, jy kan ons. Wat? Ja, son skyn, die son is uit. Gordyne oop. Hallo. Ek is wakker. Beautiful day, isn't it? Not? Yes, en as jy loop gou, weer lekker slaap. Marcus, man, how was the evening for you last night? Oh, great stuff last night, dinner. Almost got into a bonfire or two. Yeah. Sorted it out. Just went well from there. Okay, so what you're telling me is things might have gotten a bit sandy last night at the beach party. I got that one. But you can't always have sometimes the whole time, you know? Because last night was like the pinnacle of sunshine. This morning is going to be a dull moment. Okay. But never dull enough to make you forget about the good times. Am I right, boys? Am I right? Boys? Well, I think it's safe to say last night was a success. Right, boys, that was the basic vibe and experience of the before, the in-between, the during and the after of the legendary
beach party informal of Armentum. Here from your host, Carniels de Wit or Carniels de White. Have a very happy holidays and sleep tight and don't stop partying.